Hartlike goeiemôre van my kant af, weer eens 'n wonderlike voorreg om so saam met u te wees en mag die Here ook vir ons ryklik saam seën. Hierdie foto is daarso so twee renoster voëls daarso op die groot renoster en dit is belangrik dat hierdie voëls dan ook op die renosters is want hulle help met die parasiete wat verwyder word soos bosluise en vlooie wat op hulle vel gaan sit. So hierdie voëls help met die vermindering van irritasie, asook bosluisverwante siektes wat daar moontlik mag wees. Renosters het swak oë en die voëls het weer baie goeie oë, so die voëls help met waarneming en as daar enige waarskuwing gegee moet word, dan het hulle so sisgeluid of daardie fluitgeluid wat dan hierdie waarskuwing deurgee as daardie gevaar dan dreig. En dit maak ook dat die renosters baie vinnig kan reageer as daar gevaar is. So al twee trek voordeel dan ook uit mekaar uit. En wat 'n wonderlike voorreg wanneer God en die mens ook in die regte verhouding met mekaar is. Ons sien dit ook in Eksodus 33 vers 14 en 15. En hy antwoord, moet ek self meegaan om jou die rusplek te verskaf? Toe sê hy vir hom, as u nie self meegaan nie, laat ons dan nie hier vandaan optrek nie. Hier is Moses in gesprek met God of God in gesprek met Moses en terwyl daar 'n tyd gebeur het waar hierdie volk nie na God se stem geluister het nie en God wou nie verder met hulle getrek het nie en Moses het net gesê, as u nie saam met ons trek nie, dan wil ons van hier af nie verder gaan nie. En daarom dat God ook hierdie vraag dan aan Moses vra, moet ek self dan met julle meegaan? Moses was sekerlik 'n intelligente persoon, groot organiseerder, magtige figuur, maar hy was ook diep afhanklik van God af. En daarom, toe hierdie saak dan ook voorkom, was dit 'n man met groot wysheid wat vir die Here gevra het, Here, dat u saam met ons sal trek. Ons wil nie hiervan af optrek as u nie saam met ons gaan nie. So daar is net een antwoord en een belydenis, en dit is daardie waarlike diep afhanklikheid van die lewende God. Daarom durf Moses ook nie self optrek nie. Eksodus 13 vers 21, en die Here het voor hulle uitgetrek, bedags in 'n wolkkolom, om hulle op die pad te lei, en snags in 'n vuurkolom, om hulle voor te lig, sodat hulle dag en nag kon trek. Die teenwoordigheid van die Here, dan ook daarson daardie volk, om die teenwoordigheid van God gedurig dan ook te ervaar. En ek wonder maar, hoeveel van ons is so in 'n verhouding met die Here, gedurig bewus van hom, gedurige verhouding met hom, dat u ook gedurig in gesprek met hom kan wees. So was Moses ook in hierdie verhouding met die Here. En toe die Here nie saam met hulle wou gaan nie, het hy net eenvoudig gesê, Here, ek kan nie van hierdie plek af verder gaan, as u nie saam met my en hierdie volk trek nie. Eksodus 33 vers 16, as hy daar sê, want waarom sou dan bekend word, dat ek genade in die oë gevind het, en ek en u volk, is dit nie daarvan, dat u met ons saamtrek nie. So sal ons, ek en u volk, onderskeie wees van elke volk wat op die aarde is. Mooi gedagte wat Moses dan ook hierso met ons deel, is dat daar 'n verskil tussen die kind van die Here en die wêreld is. En die wêreld sal dit sien, as God se teenwoordigheid ook in ons midde is. Eksodus 33 vers 17, toe sê die Here aan Moses, ook hierdie versoek wat jy uitgespreek het, daaraan sal ek voldoen, want jy het genade gevind in my oë, en ek ken jou by jou naam. Wat 'n wonderlike voorreg, as die Here jou by die naam ken, en die Here dan ook sê, maar ek sal saam met jou gaan. Daardie gebed, daardie begeerte van ons harte, Here, dat u saam met ons sal wandel, elke dag, en dat ons gedurig in die wonderlike teenwoordigheid mag wees. Eksodus 33 vers 12, toe het Moses met die Here gespreek, u sê nou wel aan my, ek moet hierdie volk laat optrek, maar u laat my nie weet, wie u saam met my sal stuur nie, alhoewel u gesê het, ek ken jou by jou naam, en jy het ook genade in my oë gevind. Mag ons daardie genade van God ken, daardie wonderlike teenwoordigheid, en dat hy saam met ons mag wandel. As jy dit nie ken nie,
dat U die Here sal vra om so 'n verhouding met U ook dan te wees. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike verhouding waarin ons tot U kan staan en die wonderlike teenwoordigheid wat ons daagliks in 'n verhouding met U kan geniet. Ons eer U daarvoor. Amen.